Ja, op speciale verzoek van Kleilat in Londen. Hier komt die espresso demonstratie. Hier zien jullie die machine. Jullie gaan gelukkig niet van mij zien vandaag niet. Maar wat we doen is, je vat hier een goede koffie van me. Dan maak je hem zo lekker gelijk voor die poekie. Dus dan zien we hoe kappen komen, zo mooi gelijk. Dan gooi je hem daar, dat ik hem net op de camera krijg, daarin. En dan die trick is blijkbaar om hem mooi sand te pers, want hoe beter jy hom saam pers, hoe beter kom jou koffie, maar ek sien daar is nog so ook gaaikie, daar is ons net so tjirtsoukie daar in sit, daar is hy, daar is hy, daar is hy. En as jy het nou daar inge, mooi plat gedruk het, dis nou vir espresso hier, ek is nou nog nie op die cappuccino stadium nie, dan sit jy hier in die machine in, die machine is natuurlijk pre-heated al van volgend af. As hy nou mooi stevig daarin is, as jy hom nie stevig insit nie, dan het jy een probleem. Oei, wacht. Nou moet ons seker so ons koppies kry. Sit hom precies in die middel daar so. Tussen die twee gaaikies. Andersens gaan hy spat. Kan hom een bietjie dieper indruk. En dan draai hom daar so. Daar kan jy nou hoor, hy begin om nou te espres. Hop, hoor jy dit die doef doef, dit is nou die thermal gun. O, hy mors een boekie. Dan sal dit nou uitsorteer. En as jy happy is. Ek denk ek het om daar een boekie te lang laat gaan, maar daar is hy. En, miskien gaan jy nou snoe kom drink. Ek dink dit is 'n goeie espresso.